Goedemorgen, vrienden. Oh, ons is amper daar. Baie welkom. Het is baie lekker om elkeen van jullie volgend hier te zien. Ons gaan nou die klank uitgesorteer hê. Baie welkom ook aan elkeen van jullie wat elektronisch inskakel. En die van jullie wat buiten by die karkerk is. Dit is so voorreg om op hierdie manier te kan saamwees. Ons gee om vir mekaar. Ek herinner julle aan die tekst wat sê, ons sien nie net om na ons eie belange nie, maar ook aan die van ander. En daarom wil ek vraag dat jy asseblief maar streng by die COVID-protokol sal hou, dat jy jou masker sal opsit, oor jou neus en jou mond, en sal ophou deur die hele eredienst, dat ons ook op hierdie manier na mekaar sy veiligheid sal omsien. En dan gaan ek enkele van die afkondigings nou uitleg, en dan aan die einde van die eredienst gaan ek vir julle aan 'n paar ander afkondigings ook herinner, maar ek wil net vir die kerkraad sê, kerkraad vergader nou eerskomende dinsdag, ons het die vergadering uitgestel, en vra dat julle asseblief ook allemaal sal bid vir ons kerkraadsvergadering, en dan ook al die mense in ons gemeente vir wie ons bid vir Giep Lou, vir Les Rousseau, vir Frikkie Maree, Frikkie Koen, Frikkie Vermaak en Estelle Maree. En ons vier verjaarsdae, saam met allemaal wat hierdie week verjaar, daar is weer lekker baie vir vandag. Verjaar Johan Brits. En ek is onzeker hoe hy sy voornaam uitspreek, Renald Ratanji. Die 26ste, Amanda Kap. En Anne Lou, die 27ste, Herman Dorfling. Die 28ste Marleen Pieterse, die 29ste Reggie Koen, die 30ste Roan Du Plessis en Zaan Du Plessis. Ons wens vir hulle allemaal baie geluk en 'n baie geseënde jaar toe. Kom ons staan, dan sing ons ons themalied vir ons huidige reeks, Give Thanks, Bring Dank. Dankie, julle kan sit. Kom ons bid saam. Uit U, deur U, tot U is alles in die hele lewe. U is die bron van alle vrede.
Elke hartklop, elke asem, elke oomblik van die leven, elke vreugde, elke reden om te leven kom uit U. Alle gaves, alle dromen, alle voorspoed en oorwinnings, al ons krachten, dag en nacht vol genade, kom uit U. Elke dankie, elke loflied, elke amen, halleluja, elke woord wat U verheerlik, elke offer is voor U. U is genoeg. Lieve gemeente, ik groet jullie met die seën van die drie enige God. Uit sy volheid het ons allemaal genade op genade ontvang. Ja, genade op genade. Amen. Ons is bezig met een seisoen van dankbaarheid en ons het die afgelopen week elke dag hierdie discipline ingeoefen van dankbaarheid. So ek wil vir jou kans gee om bykie na te dink oor die afgelopen week, bykie met die Here te praat, bykie te dink, waar het jy die afgelopen week Godse genade beleef, daar genade op genade, waarvan Johannes praat, en waarvoor is jy dankbaar? Kom ons neem een paar oomblikke stilte en ons dink, waar het ons die afgelopen week Godse genade beleef, waarvoor is ons dankbaar? En dan weer eens, as jy saam met mense sit wat deel is van jou babbel, deel sommer met hulle, waarvoor is jy vandag dankbaar, en terwille van helderheid, ek geef julle toestemming om nou te gesels met mekaar, vertel vir mekaar waarvoor is jy vandag dankbaar. Ons staan en loof ons die Here saam met die volgende twee liedere.
Ja, Heere, alles wat ons het, alles wat ons is, wil ons vir U gee. Elke oomblik, elke asemteug, tot U eer. En as ons samen in die Bybel uit lees, dan is dit ons gebed, dat U ons sal vorm, dat U vir ons sal wys waar ons nog ons lewens vir onsself hou, dat U ons sal inspireer om volledig oorgegee vir U te leef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan vanochtend lees uit Matteus 25, as jy dit in jou Bybel wil opsoek, Matteus 25 van vers 14 af. Ek herinner julle, ons is besig met 'n reeks getiteld Baie Bietjies, wat 'n seisoen van dankbaarheid is. So Matteus 25 van vers 14, en dit is natuurlijk Jesus wat hier aan die woord is, wat besig is om 'n gelykenis te vertel. Verder gaan dit, skies toch, soos met 'n man wat op reis wou gaan. Hy het sy slawe by mekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrou. Vir een het hy 5 goue muntstukke gegee, vir 'n ander 2 en vir 'n derde 1. Hy het aan elk een volgens sy bekwaamheid gegee en toe op reis gegaan. Die een wat 5 goue muntstukke ontvang het, het dadelijk daarmee gaan werk en 'n wins gemaak van nog 5. So ook die een wat 2 gekry het, hy het 'n wins gemaak van nog 2. Maar die slaaf wat 1 gekry het, het 'n gat in die grond gaan grawe en sy eienaar se geld daarin weggesteek. Na 'n lang tyd het die eienaar van daardie slawe teruggekom en van hulle rekenskap gevra. Die een wat 5 goue muntstukke ontvang het, kom toe en bring die ander 5 saam en sê, meneer, 5 goue muntstukke het u aan my toevertrou. Hier is dit met 5 ander wat ek wins gemaak het. Toe sê sy eienaar vir hom, mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf, oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. Toe kom die een met die 2 goue muntstukke en sê, meneer, 2 goue muntstukke het u aan my toevertrou, hier is dit met 2 ander wat ek wins gemaak het. Sy eienaar sê toe vir hom, mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. Toe kom die een wat 1 goue muntstuk ontvang het en sê, meneer, ek ken u en weet dat u 'n harde man is, wat oes waar u nie gesaai het nie en pluk waar u nie geplant het nie. Omdat ek bang was, het ek u muntstuk in die grond gaan begrawe. Hier het u u geld terug. Toe sê sy eienaar vir hom, jy is 'n slegte en 'n lui slaaf. Jy het geweet dat ek oes waar ek nie gesaai het nie en pluk waar ek nie geplant het nie. Dan moes jy my geld in die bank gesit het en ek sou dit met my koms met rente teruggekry het. Vat die muntstuk van hom af weg en gee dit aan die een wat 10 het. Aan elkeen wat het sal meer gegee word en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie sal ook die bietjie wat hy het weggevat word. En gooi die nuttelose slaaf uit in die diepste duisternis daar buite. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. En ons lees vanoggend net hierdie stukkie. As jy wil, kan jy jou Bybel ooploos. Ek gaan nou na die gedeelte daarna ook verwys, maar ek wil gou eers vir julle wys vir die van julle wat buite of op die digitale media is. Ek het 2 glasbakke, kan julle sien van daar af. 2 glasbakke met presies eweveel water. En ek gaan 'n eksperiment probeer vanoggend. Ek hoop dit werk. Hou duim vas. Hierso is lekker ryk skuimgoed. En ek gooi in hierdie bak 1. OK, dit werk hierso lekker nie. 1 lepel skuim. En dan sê my instruksies
In die ander bak moet ek 5 lepels kuim gooi. Julle moet dop hou. Om seker te maak dat ek doen, as hom so omhou, hy is nou lekker nat, so dit gaan makliker af. 2. Brian, ek gaan maar hierdie water met die skuim in huis te vat, ek kan nie dit mors nie. Ek moes eintlik skuim gekies het, dit is so lekker ruik. 3, is julle nog tevrede met wat ek doen? Is julle nog tevrede, dankie. 4, sjo, dit is aan baie. 5. Ok, is julle nog gelukkig? Dit is in die bak. Wat er een van die bakke gaan die meeste skuim? 1 by 5? Albei? Wie sê die 1 by 5? Wie sê albei? Gaan evenveel skuim? Wie sê die 1 by 1? Kan julle skuim sien? Hey. Tada! Wat eens kyk die meeste? Nou gaan, vir die van julle wat nou nie kan sien wat ek gedoen het nie, ek het net die een met die een lepel skuim ingeroer. En nou, as julle nou die moed gehad het om in die dominee te stry, dan sou julle vir my gesê het, maar jy het nie die ander een geroer nie. Maar dit is precies die punt. Die een wat die meeste skuim, is die een wat die meeste geroer word. Nie een wat nie geroer word nie, maak jy saak hoeveel seep dit in het nie. Gaan nie skuim maak jy. Want is nie geroer nie. So, dit is die punt. Die een wat geroer word, is die een wat skuim maak. En ek wil graag 'n paar goed oor ons skrifgedeelte vanoggend uitlig. En die eerste gaan oor die hoeveelheid geld wat hierdie man vir hierdie mense gegee het. Die 83 vertaling sê goue muntstukke, van die ander vertaling sê talente. Maar dit gaan nou maar net oor vertalings. Die punt is, hierdie eienaar het vir sy slawe geld gegee. En een so'n muntstuk, was 6000 dae se dagloon. Of 6000 mense se dagloon. So een van daai muntstukke is bitter baie geld. So die eerste een wat 5 muntstukke gekry het, het wat? 6000 maal 5. Dis 30000 dae se loon wat hy gekry het. Die ander een het in antwoorde 12000 dae se loon gekry en selfs die ene wat net een muntstuk gekry het. Het as jy nou jou somme gaan doen, as jy sê jy het 'n 6 dae werksweek en jy reken geen vakansiedae of geen godsdienstige feeste in nie, dan was dit amper 20 jaar se geld. 20 jaar se geld wat daai een muntstuk was. Maar ook onthou, dit behoort nie aan hulle nie. Hy het dit nie vir hulle gegee nie. Dit was nog steeds die meester se. Die meester het dit net aan hulle toevertrou. Hulle het geweet hulle gaan dit moet teruggee. Wat ons moet onthou is dat God oorvloedig vrygewig is. Spandabelrig vrygewig is. En onthou, hier is 'n gelykenis, so dit gaan nie in die eerste plek oor geld nie. Ons as gelowiges word deur God oorlaai deur genade en deur liefde. Ons kry ontelbaar baie genade en liefde van God af. En saam met daardie oorlaai
van genade en liefde kry ons genade gawes. So tools waarmee ons daar die genade en liefde van God, of kom ons sê die goeie nuus van die koninkryk van die hemel, met ander mense kan deel. Niemand van ons het te min ontvang nie. Nie een van ons nie. God het vir elk een van ons oorgenoeg genade en liefde gegee. En God het elke enkele een van ons vertrou met genade gawes, waarmee ons daar die liefde en daar die genade met ander mense kan deel. So die vraag is nie hoeveel genade gawes jy het, of hoe indrukwekkend jou genade gawes is nie. Die vraag is wat jy daarmee doen. Is jou genade gawes so seep wat in 'n bak lê en nooit skuim nie? Of is dit soos iets wat 'n roering veroorsaak en skuim genereer? En die wonderlikste ding van liefde en genade is, hoe meer jy dit uitdeel, hoe meer word dit. Daar is nooit te min nie. Dit word net meer en meer en meer. En ons het nou nie die res van Matteus 25 gelees nie, maar daarin spel Jesus uit precies wat dit beteken om hierdie liefde en genade, hierdie goeie nuus met ander te deel. Ons deel die goeie nuus van die hemel deur liefde konkreet uit te leef. Matteus 25 praat daarvan om barmhartig te wees, barmhartigheid te wys en te sorg dat geregtigheid geskied. Dit is hoe ons dit doen, dis ons liefde uitleef, hoe ons hierdie liefde en genade met mense deel. So God gee vir elk een van ons spesifieke gawes, genade gawes, wat aan hom behoort, nie? Nie aan ons nie. En dis nie ons in om daarmee te doen net wat ons wil nie. Dis syne. En sy doel daarmee, hoekom hy dit vir ons gee, is sodat ons dit sal gebruik om ander mense te dien. Om barmhartig te wees, om geregtigheid te laat geskied, sodat ander mense ook God se liefde en God se genade sal leer ken. En dit maak nie saak of jy 'n bietjie ontvang het en of jy baie ontvang het. Die opdrag bly dieselfde. En ek weet nie of julle opgelet het hoe mooi hierdie gelykenis vertel wanneer die meester dan terugkeer en hy sien hierdie slawe van hom wat gewoeker het met hulle gawes, dan sê hy vir hulle, kom in en deel in my vreugde. Kom in en deel in my vreugde. Almal van ons het genoeg gekry. Maar ook, nou is daar nog die saakie van die derde ou in Jesus se gelykenis, wat ja, toegegee, minder as die ander ontvang het, maar hy het nog steeds spandabelrig baie ontvang. Hy het 20 jaar sy inkomste ontvang. En dit gaan begrawe het. Omdat hy bang was. Omdat hy bang was. En vir ons is dit maklik om hom te veroordeel en te dink, man, jy kon dit in die bank gaan sit het vir rente, of jy kon dit belê het. Maar die feit is, daardie man het op grond van dit wat die rabbyne van sy tyd geleer het, presies die regte ding gedoen. Hy was getrou aan die voorskrifte van die dag. Volgens die wette van die Jode van Jesus se tyd was hy nie onverantwoordelik nie, maar was hy eintlik die een wat die regte ding gedoen het. Hy was juis getrou aan sy godsdienstige wette. En as jy nou in ag neem dat Matteus die verhaal van Jesus opskryf spesifiek vir Jode, wie se groot strewe dit was om hierdie geloof wat aan hulle toevertrou is, om hierdie wet ongeskonde te bewaar, te begrawe,
dan is Jezus eigenlijk hier bezig om iets heel anders te sê. Want onthou die Jode wat gelovig is geword het, was in proces om iets heel anders, een heel ander godsdienst te word, wat vir hulle een groot worsteling en een lang strijd was. Nou goed, ons is nie Jode 2000 jaar gelede in Palestina nie. So, wat sê dit vir ons? Die eerste ding wat ek dink ons moet raak sien, is dat het hierdie man sy vrees is wat hom terughou. Het is vrees wat hom terughou. Hy is een perfectionis. Hy wil graag hê alles moet voorspelbaar wees, en omdat hy graag wil hê alles moet voorspelbaar wees, wil hy niks waag. Maar die lewe saam met Jesus is 'n avontuur. Dit vra van ons dat ons sal waag in die geloof. En die grootste, die dapperste waagstuk wat enige mens kan neem, is om ons medemens lief te hê. Dis die dapperste en die waaghalsigste wat ons kan wees. Die lewe saam met Jesus is nie voorspelbaar nie. Ons kan dit nie beheer nie en ons kan nie die uitkomste daarvan bepaal nie. Die tweede ding wat ons moet raak sien, is hoe hierdie man se vrees om selfsugtig gemaak het. En dit is 'n ding wat subtiel met ons gebeur, dat ons begin dink dat ons genadegawes besit. Dat ons begin dink, dis myne, en my doel is om hierdie genadegawe te beskerm, sodat dit met my beter kan gaan, sodat dit tot my voordeel kan wees. Terwyl die idee eintlik is, dat jy jou genadegawes weggee. So wat vrees moet ons doen, is vrees maak ons selfsugtig, maar waar daar die vrees vandaan kom, hierdie man se vrees wat hom selfsugtig maak, kom vanuit sy verstaan van wie en hoe die meester is. So ons sal praat van 'n godsbeeld, van die prentjie wat ons het van wie en hoe God is. As God die een is wat ons oorlaai met genade en met liefde, dan kan ons met oorgawe vrygewig leef, dan kan ons waag in geloof, dan kan ons lief hê, omdat ons leef vanuit God se liefde en genade. Maar as God in ons gedagtes 'n kwaai slawedrywer is, wat nie kan wag om ons uit te vang nie, wat vir ons hierdie lang stel reëls het van alles wat ons moet doen en nie moet doen nie, dan gaan ons verhouding met God, ons lewe met God, reduseer, verklein, tot 'n klomp reëls. En dan gaan ons leef in vrees. Want net nou doen ek iets wat God ontevrede maak. En dan raak my geloof selfsugtig, omdat ek net omsien na myself en my eie saligheid. En dan kan ek uitmis op daardie wonderlike uitnodiging van God wat sê, kom in en deel in my vreugde. Op daardie belofte van God. So die vraag vanoggend is, wat het God vir jou gegee? En moenie vashak by geld en by besittings nie. Ja, geld en besittings is ook genadegawes. En soos in hierdie gelykenis het party van ons meer ontvang as ander. En dalk is dit die genadegawe wat God vir jou gegee het. Geld, of die vermoë om besigheid te doen, of om uit te deel. Maar moenie vashak daarby. Dalk is jou genadegawe barmhartigheid. Om nood raak te sien.
en iets daaraan te doen. Of om op concrete manieren om te gee. Om mensen te verzorgen. Gastvrijheid. Om mensen in te nooien en te laat thuis en welkom voel. Is jou gave ook om mensen te laat geliefd voel. Om te luister na mensense probleme. Bemoediging. Of is jou gave om met jou handen te werk. Om goed te bouw of goed recht te maak. Of om leiding te geven, om te onderrig, om te getuig, voorbeding, of diensbaarheid, om enige klein taakje te doen om ander te helpen. Of as jy skepend, of creatief, ons kan aangaan. God het jou oorlaai met liefde en genade, en met genadegaves wat hy vir jou gegee het, waarmee jy sy liefde en sy genade kan deel. So as Jesus dan nou vanochtend sou kom, en van jou sou verantwoording eis, met watter karakter in hierdie verhaal sou jy vanochtend identificeer? Met die een wat 5 muntstukke ontvang het, en nog 5 gemaakt het? Of die tweede een? Of die derde een? Wat allerhande verskonings gehad het, maar geen skuim nie. Ek gaan vir jou kans gee vir 'n rukkie stil gebed, dat jy 'n bietjie nadink en vir die Here vra, wat is die genadegawes wat hy vir jou gee? En hoe gebruik jy dit? Want baie keer gebruik mense dit onbewustelik, is jy in elk geval natuurlik bezig om dit te gebruik? Of waar is die geleenthede waar die Here wil hê jy jou genadegawes moet gebruik? Gee 'n paar oomblikke van stil gebed. Here, dankie dat u deur u gees u liggaam seën met 'n oorvloed van gawes. Dankie vir die liefde en die genade wat ons elkeen ontvang het. Dankie vir al die gawes wat u vir ons gegee het en wat u vir hierdie gemeente gegee het. En ons wil vanoggend spesiaal vir u dankie sê dat u dit vir ons moontlik gemaak het om verskeie families te ondersteun met kos en toiletware. Dankie vir elke mens wat bydra met produkte of met geld. Dankie vir elkeen wat betrokke is by die sorgbediening, deur leiding te gee, deur te help met besluitneming, deur pakkies te pak, deur pakkies te gaan aflewer, deur nood te identifiseer, deur gewoon om te gee. Dankie Here dat ons op hierdie manier u liefde en genade konkreet kan maak vir tientalle families in ons gemeenskap. En ons bid Here dat u sal aanhou om hierdie bediening te seën, dat u sal voorsien in wat nodig is sodat ons vir mense kan help. Dat u die gawes wat reeds tussen ons lê sal losmaak,
en waar ons vooruit kyk na December en Januari, bid ons dat U sal gee, dat U sal voorsien, zodat ons ook kan aanhou om hierdie mense op hierdie manier te dien. Heer, ons sê vir U baie dankie vir leiers in ons gemeente, vir elk een wat op die kerkraad dien, wat tyd gee, wat kundigheid gee, wat energie gee, wat hulle harte gee. En ons bid vir Dinsdagse kerkraadsvergadering, dat U ons deur U Gees helder en duidelik sal lei. Dat ons nie selfsugtig sal wees en vir onsself sal hou nie, maar dat ons U sal volg, gehoorsaam sal wees aan U, en in liefde en genade ons besluite sal neem. Heer, ons dank U vir die reën van die afgelope week. Hoe heerlik het die reën uitgesak, onder andere hier in ons stad, en van die omliggende gebiede, en van die plekke waar dit tot 9 jaar laas gereën het. Ons loof en ons eer U daarvoor. Maar ons hou aan bid. Ons bid vir ons opvanggebiede, en ons bid vir die omliggende gebiede, vir die boere, wat soveel pijn mee saamleef, soveel dood. Here, hier is een gave wat ons net van U af kan ontvang. Daarom staan ons bakhand en soebad, dat U sal aanhou om reën te voorsien. Here, ons bring elkeen in ons gemeente na U toe wat siek is. Dankie vir die gave van 'n geloofsfamilie, 'n liefdesgemeenskap. Vir mense wat omgee, vir mense wat uitreik. En ons bid dat elkeen van hierdie mense deur ons U liefde en U sorg sal beleef. En dan, Here, wil ons bid vir die matrieks wat hierdie week begin met hulle eksamen. So, Here, ons het verlede jaar gedink die arme matrieks wat aan die einde van 2020 met eksamen skryf. Maar nou is het matrieks wat aan die einde van 2 jaar van lockdown met eksamen skryf. En ek wil regtig bid dat U elkeen van hulle sal onderneem, dat U hulle sal help, in die eerste plek met selfbeheersing, dat hulle sal gaan sit agter hulle boeke en die werk sal doen. En waar daar nie die middele is wat dit vir hulle moontlik maak, om dit te kan doen nie, dat U sal voorsien. En dat U vir hulle helderheid sal gee, om te kan rekeningskap lewer van dit wat hulle geleer het, onder baie uitdagende omstandighede. Here, dankie dat ons saam kan gemeente wees. En ek bid dat U ons sal help om vrygewig te leef met ons gawes. Dat ons mekaar, ons wêreld en vir U sal dien. Dat geen genade gawe weggesteek of selfsugtig begrawe sal word nie. Maar dat ons dit sal deel en sal sien hoe dit net meer en meer raak. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ek herinner julle maar weer, ons neem buite by die karre dankoffer op, maar in die kerkgebou, terwille van die veiligheidsprotokols, neem ons nie dankoffer op nie. Daar is 'n kis by die deur, waar jy jou dankoffer kan ingooi, die van julle wat elektronies inskakel. Ons waardeer dat julle nog EFT's ook gee. En dan wil ek julle herinner, ek het gesê ek gaan van die afkondigings los vir die einde, so ek herinner julle aan die kalender vol talente. So vir oggendse preek moet jou gemotiveer het om jou talente wat jy nog die hele jaar dink, ek weet nie, is my talent goed genoeg, dit is dan nou net een skuimpie, om jou talent op die kalender te sit, wat dit ook al is. Praat met John Kopp, die idee is dat jy een dag in 'n maand gee, en dat dit wat jy daai dag doen, jy jou kostes dek, en die wins wat jy maak dan vir die gemeente se fondsinsamelings gaan. So hierdie week kan jy al die dienste kry wat jy elke week kan kry. So, jy kan autotraders diens of jou help met lisensies en registrasie, daar's 2 handymans, daar's iemand wat huise en diere oppas, daar's rekenaar dienste, daar is eiendomsagent wat vir jou waardasies sal doen, daar is 'n swaar voertuig bestuurder, 'n professionele swaar voertuig bestuurder, ons soek op armbandjies en 'n gesondheidstee en 'n gesondheidskoffie,
Jy kan een waantjie hier, as jy met tuinvul is, of sikke goed met wegrij, ons nog een handyman, een planner, ons boeke wat jy kan verkoop, en dan hierdie week kan jy maandag by Gilbert DSTV dienste kry. Henry gaan woensdag weer saus maak. Henry gaan woensdag peri-peri saus maak. Hy sê ek met veel verduidelik, dit is soos Nando's saus. Maar dit is nie so warm soos die vorige ene. Ek sal het geloof as ek het proef. En dan kan jy vrijdag by John Kapp Mediese afsprake kry. En dan al die ander dienste. So onthou asseblief en ondersteun dit. Volgende sondag is ons 10de maand dankofferfees. En dis nagmaal. Soos ek reeds vir julle gesê, dit is een speciale dankdag. En as symbool van daardie dankbaarheid, bring ons een extra dankoffer, boon behalve ons gewone dankoffer. So ons vraag dat jy dit in een koffertjie sal bring, en ons sal dit in die eredienst bring. En dan het ek nou gesê, baie dankie vir allemaal wat betrokken is by die sorgbediening. Ek geniet dat hulle staan of hulle hande opsteek of so nie. Ek weet hulle is ook nie allemaal hier vanoggend nie. Maar ek wil vir elkeen van julle sê baie dankie vir julle harde werk en al die moeite wat julle doen met hierdie bediening. Vir allemaal van julle wat bydra tot die bediening. Het sy met finansies of deur produkte te bring. Dit stel ons in staat om regtig baie families elke maand te ondersteun met kospakkies. Dankie vir allemaal van julle wat verlede week produkte en reis gebring het en allemaal wat vandag goed gebring het. Ons vraag dat julle asseblief allemaal volgende week elkeen 'n blikkie pilchards sal saambring. So ons plan is om ons spens op te bou, sodat ons December, Januari, 'n goeie spens kan hê om mense mee te help. Kom ons staan en dan sluit ons af met Neem My Lewe. Thank you.
die onbegrensde genade van ons Here Jesus Christus, die oorvloedige liefde van God en die onbeperkte teenwoordigheid van die Heilige Geest is en bly met elk een van ons. Amen.